Hallo julle, welkom ook bij ons hemelvaartdiens. Terwijl ik bezig is om hierdie diens op te nemen, is die dag vandaag bezig om in hierdie vier warm dag te ontwikkelen wat heerlijk is. So, lyk my so een laaste warm dag voordat die koue stadig maar zeker op ons neerdaal. Julle, ons thema vandaag is, wat is die waarde van hemelvaart voor jou persoonlijk? Het dit waarde, want in die oog van die wereld het dit nie meer waarde nie. Bij ons is het in Zuid-Afrika nie eers meer een vakantiedag. So ek wil vir jou net sê welkom en mag hierdie diens jou sien en mag dit sommer vir jou lus maak ook vir Pinkster, wat ek vertrouwe geleentheid gaan wees waar ons sommer net een bietjie meer oor die Heilige Gees gaan leer en ook hoe werk intimiteit met God. So baie sien dan ook vir dit. Julle en dan gaan ons wegspring met lofprysing en aanbidding en wat te voorreg is het om die talente van lig en van Petrus te hê. So kom ons gaan oor na lofprysing en aanbidding toe en dan hoor ons wat is op die Here se hart. Bij ons
Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om Alleluia, loof om prijs om Alleluia, loof om prijs om Alleluia, hy is koning. Wat vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om prys om Alleluia, prijs om Alleluia, loof om prijs om Alleluia, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basyne, slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Kom deel in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prys om Alleluia, prijs om Alleluia, loof om prijs om Alleluia, sy woord sal ewig staan, sy woord sal ewig staan, God se woord sal. Julle, ons sê vir Petrus baie dankie om vir ons so in die teenwoordigheid van die Here Jesus in te bring, ook vir wat die boodskap aan betref. Maar kom ons raak stil, dan vra ons dat die Here vir ons regtig waar met sy teenwoordigheid sal kom seën, dat daar waar jy is, dat jy bewustheid sal hê van hoe lief Jesus vir jou is, ongeag van waar jy staan in jou verhouding met hom. Vader, dankie dat ons kan stil raak en dat ons U naam kan groot maak en verheerlik, dat ons vandag die dag kan vier wat Jesus opgevaar het na die hemel. Here Jesus, ons wil vra dat U net vir ons sal kom ontmoet en dat U vir ons net weer die waarde van vandag in ons eie harte sal kom vasmaak. Dankie Jesus dat ons vir U dit kan vra in 'n baie moeilike tyd, dat U vir ons ook sal seën in hierdie COVID-19 pandemie tyd. Ons vra dit dan ook in die kosbare naam. Amen. Julle, een van die uitdagings natuurlik om sulke dienste op te neem is om 'n plek te kry wat heeltemal stil is, is somtyds heeltemal onmoontlik, veral met eksterne geluide. So ek hoop nie vaagweg hoor ek in die agtergrond 'n buurman of wat ook al wat besig is om met 'n hamer te kap, maar ek vertrou dat dit vir julle nie julle aandag te veel sal aftrek nie. Ek wil graag vir ons lees uit Handelinge 1 van vers 1 tot 11
'n baie kragtige gedeelte wat natuurlik baie bekendheid verwerf het vanweë Handelinge 1 vers 8, maar ons gaan nie vanoggend op Handelinge 1 vers 8 klem lê alleen nie. Maar kom ons hoor wat sê Handelinge 1 vers 1 tot 11. Lukas aan die woord, Lukas natuurlik 'n mediese dokter in moderne terme, en dan skryf hy die volgende. Die eerste verhaal Theophilus, met ander woorde die Lukas evangelie, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees beveel gegee het, aan wie hy ook na sy lyde om lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog saam met hulle was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem af weg te gaan nie, maar om te wag vir die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat julle van julle wat opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Ek wil amper sê, wat 'n aangrypende verhaal. Ek dink om dit te moes beleef het, moes seker iets ongeloofliks gewees het. Die disippels hier so staan en kyk, en hier word Jesus voor hulle oë opgeneem in die hemel. Ons dink aan geestelike, kom ons sê, dae en 'n jaar wat baie waarde het. Ons dink aan Paasfees, aan die kruisiging van Jesus en die opstanding van Jesus, wat vir ons versoening weer gebring het. Ons dink aan die geboorte van Jesus wat ons vier met Kersfees. En ons dink aan Pinksterfees wat oor 10 dae van na af plaasvind as die uitstorting van die Heilige Gees. Maar wat beteken hemelvaart vandag vir ons? Dis nogal 'n belangrike vraag, maar voordat ons dit 'n bietjie uitmekaar uittrek, kom ons kyk 'n bietjie eers na wie was die Theophilus? Want dis aan wie Lukas skrywe. Nou, Theophilus in Grieks beteken Theos wat God en Philos wat vriend beteken. So as jy Theophilus as 'n naam het, dan beteken dit vriend van God. Daar was baie mense wat gesê het, maar Lukas skryf nie aan 'n spesifieke persoon nie. Die feit dat hy te skryf aan Theophilus praat natuurlik van almal wat vriende van God is, almal wat die Here dien, want dit is wat Theophilus beteken. Tog as daar in die res van Handelinge 'n paar aanduidings wat vir ons eerder sê dat dit lyk asof Theophilus 'n belangrike Romeinse amptenaar was en dat Lukas juist besig is om eers met die Lukas evangelie, daardie brief wat hy aan Theophilus geskryf het, en nou met Handelinge oor hoe die eerste kerk ontstaan het en die krag van die Heilige Gees waarmee die kerk gewerk het, hoe dit aan mekaar steek. En dit lyk vir ons na die beste beskrywing. Maar natuurlik kan jy ook dit beskou as kind van God, dat Lukas evangelie, maar vooral die Handelinge van wat so belangrik is van die ontstaan van die eerste kerk, belangrik vandag vir ons as moderne gelowiges is, om die bloudruk te kan gebruik wat in daardie gedeelte staan, net in 'n nuwer weergawe in hierdie moderne tyd waarin ons lewe. Wat interessant is, in vers 2 sien ons dat
dat die gedeelte sê dat Jesus het vir sy disciples bevele gegee deur die Heilige Gees. En baie mense het gesê, maar wat beteken dit dat Jesus deur die Heilige Gees vir hulle bevele gegee het? As ons kyk na die rol wat die Heilige Gees so speel om mense se geestelike oë oop te maak, dan kan ons sê dat dis wat gebeur het, want ons sien in hierdie gedeelte dat Jesus het met hulle gepraat oor die dinge van die koninkryk. En dat ons glo dat die Heilige Gees het juist die verborgenhede wat hulle eintlik tot nou toe misgekyk het, het hy kom oopmaak. En dis wat beteken word deur die Heilige Gees en daai selfde rol om ons geestelike oë te verlig, onder andere, want dis nie al nie, wil die Heilige Gees nog steeds in my en in jou lewe kom speel. Een van die wonderlike dinge wat ons sien in hierdie gedeelte, is dat Lukas nogal klem lê oor die feit dat Jesus regwaar lewendig is. Ons sien dit in vers 3, dat hy sê dat Jesus het deur verskillende wondertekens bewys dat hy lewe en aan die feit is dat hy in hierdie 40 dae verskeie kere aan 'n klomp mense verskyn het. Daarmee wou hy seker maar die spyker van twyfel vir die laaste keer inkap om te sê, maar Jesus lewe regtig. Want jy onthou natuurlik vir Thomas wat getwyfel het en gesê het, Here, totdat ek nie my vingers in die gate wat die spykers in sy hande gemaak het kon drukkie, sal ek nie glo nie. En ons weet natuurlik almal hoe daardie storie uitgedraai, dat Thomas op die ou einde gesê het, my Here en my God. Thomas' storie is 'n storie vir 'n ander dag, dit is vir ons 'n wonderlike storie, dat die Here Jesus selfs tyd het en genade het met twyfelaars. Miskien is jy een van hulle vandag wat so 'n bietjie twyfel. Twyfel oor sekere geestelike waarhede. Twyfel oor die rol wat Jesus in jou lewe moet speel. Dan wil Thomas se storie vir jou sê, God het tyd vir twyfelaars. Hy het verseker tyd vir jou. Lukas kom sê, Jesus het opgestaan. Die getuienis was net te oorweldig gewees. Dan sien ons in vers 6, iets wat ons ook, dink ek, baie keer doen. Dat ons sien dat die disippels het diep in hulle harte weggebere, nog die hoop gehad, dat Jesus, een militêre koninkryk, dat hy een aardse koning sou wees, en nie besef, hulle dink eintlik vreeslik klein, om te dink, hy gaan net die koninkryk van Israel weer oprig nie. Hulle het gedink dat Israel is alles, en dat hulle vir die Here Jesus vra, maar is dit nou die tyd wat hy die koninkryk van Israel weer gaan oprig? En dat Jesus hulle so mooi antwoord, en daardie antwoord vir almal wat so met sekerheid die wederkoms voorspel, om te sê, dit is nie vir julle om te weet, wat die Vader in sy goedheid bepaal, wanneer daardie dag sal plaasvind die. Misplaaste verwagtinge. Ek dink baie keer het ons misplaaste verwagtinge in ons eie harte oor Jesus, oor wat hy doen. Ons het somtijds idee dat hy hierdie wonderwerker in ons lewe moet wees, dat hy dat hy vir ons tot diens moet wees. Ons het somtijds 'n liewe Jesus verwagting. Ons het somtijds, baie keer as gevolg van die manier waarop jy groot geword het, het ons hierdie idee dat hy hierdie kwaai persoon is, dat God hierdie kwaai persoon is. En so maklik projekteer ons hoe ons dink Jesus sou wees, op hom, sonder dat het noodwendig die Bybelse Jesus is. En julle, dis waarom die woord van God so belangrik is, en dat ons dit sal lees en bestudeer, sodat ons nie ons misplaaste verwagtinge projekteer op Jesus en dan teleurgesteld is as hy nie aan my verwagtinge voldoen nie. Want kyk hier, tot op die einde die disippels gevra, gaan u nou die koninkryk oprig? So hulle die hele tyd hierdie verwagting gehad. En is dit nie 'n klein verwagting nie? Hulle praat met die koning van die konings. Die koning van die skepping van die heelal. Maar hulle dink nog klein in die type van 'n koninkrykie. Miskien is dit ook die vraag vir ons, hoe groot dink ons, in terme van hoe die Here vir ons in ons gemeente wil gebruik? Dink ons klein, of sien ons die potensiaal wat die Heilige Gees ons sien, dat ons as 'n gemeente, as lidmate van Faros gemeente, hierdie kragtige instrument in God se hande kan wees?
want dis wat hy van ons gebruik, en hy van ons toerus. En dit bring my eindelijk by vandagse gedeelte oor die waarde wat hemelvaart vir jou het. Die waarde, denk ek, van hemelvaart vir elkeen van ons vandag, lê in twee beloftes wat ons in hierdie gedeelte kry. Vers 4 en vers 8, wat vir ons vertel van die belofte van die Heilige Gees, wat een belofte vir teensvoordige tyd is, met ander woorde, ook vir die tyd waarin jy nou lewe, en dan vers 11, wat vir ons vertel van Jesus wat weer kom, een belofte van die wederkomst, een belofte van die toekomst, wat net so seker is, soos die teensvoordige belofte van die Heilige Gees, waarvan ek en jy deel kan hê. So kom ons stop een bykie by die belofte van die Heilige Gees, want dis die teenswoordige belofte, dis die belofte wat vir my en vir jou nie net in Jesus' tyd gegeld het, maar vandag nog geld, en die waarde daarvan is vir ons baie, baie belangrik. Die belofte van die Heilige Gees, jylle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees. Ons het al soveel keer van mekaar gesê, dit beteken jy kry meer van die Heilige Gees nie, dan beteken dit amper, dit is soos wals wat meer raak, jy kan meer kry, dit is soos 'n krag, en die Heilige Gees is natuurlik die persoon van God self, wat binnen in ons kom woon. So wat precies beteken die belofte van hierdie Heilige Gees? Dit beteken dat dit is toerusting, dat die Heilige Gees wat in jou woon, wil jou kom toerus, vir jou verhouding en jou wandel met die Here. In die boek Handelinge sien ons dat dit vind meestal, en ek sê meestal, want dit kan ook gebeur sonder handoplegging, maar dit vind meestal met handoplegging gebeur. Met ander woorde dat die Here Jesus 'n ander geesvervulde gelowige gebruik as 'n kanaal waardeur jy vervul word of gedoop word met die Heilige Gees, met ander woorde, waar jy toegerus word, jy kry nie meer van die Heilige Gees nie, maar waar jy toegerus word, so dat die gawes van die Gees die jou kan werk, en dit is in essensie wat gebeur. Ek onthou, in die laat jare 70s, vroeg 80s, het daar so 'n wonderlike herlewing in Indonesië gewees, en een van die ouens, proponente van daar die herlewing was Meltari, en hy was hier so in Port Elizabeth gewees, en het was wonderlik, ons het na hom geluister, en hy het twee boeke geskryf, The Gentle Breeze of Jesus, en Like a Mighty Wind, wat vertel van die ongelooflike, krachtige wonderwerking, toerusting van die Heilige Gees, wat hulle beleef het, wysheid, geestelike insig, krag, hy vertel van die verhaal hoe hulle kom op pad om in 'n klein dorpie evangelisasie werk te gaan doen, hulle kom by 'n rivier wat in stormwater is, en hoe die Here vir hulle sê, begin stap, en hulle begin daai rivier instap, en so raak hulle dieper, tot by hulle knie, hy sê, en toe gebeur die wonderwerk, ek kry sommer hoendervleis, daar wil ek dit vir julle vertel, toe gebeur die wonderwerk, dat hulle stap deur hierdie storm rivier wat afkom, en hulle gaan nooit dieper as knie diep nie. Dit wat hulle moes wegspoel en laat verdrink het, die kragtige werking van die Heilige Gees, was by hulle teenwoordig, want hulle het God vertrou, en hulle was so ingestem op die stem van God, dat hulle geweet het, dis wat God sê, moenie hierdie rivier vrees nie, stap teer, ek sal met julle wees. Natuurlik is om die Heilige Gees te ontvang, eerstens, net soos jou wedergeboorte, net soos die tyd toe jou hart vir die Here gegee het, primêr 'n stap in die geloof. Baie mense sê allerhande voorwaardes as 'n bewys dat jy nou die Gees vervul is. Jy moet in tale kan spreek, jy moet in die goeders kan spreek. Ek glo al daai goed het die potensiaal om in jou te gebeur. Maar dis nie die bewys nie. Dis alles resultate wat gebeur omdat jy die Heilige Gees ontvang het. Die bewys is dat jy 'n stap in die geloof doen en dit ontvang en dit eien, dat as die Here gesê het, hy gaan dit vir jou gee, dan het hy dit vir jou gegee, en om dan daarin in geloof te kan wandel. En wat beteken dit dan? Dit beteken dan dat jy tap ewe skielik uit 'n onuitputbare lewende bron wat jou wil toerus met geestelike insig, wysheid, toerus met krag,
toerus met die gawes van die geest. Enige gawe geloof kan hy deur jou laat beweeg soos wat het nodig is, wat vir jou wil begelei na een intieme verhouding met die Here Jesus. Dit is so belangrijk. Met ander woorde, as al die goed is met jou kan gebeur, as jy met die Heilige Geest vervul is, dan is my volgende vraag, maar wat maak ons so bang daarvoor? Vooral as jy in een baie traditionele kerkomgeving groot geword het, waar net die kop belangrijk is, en jy eindelijk net intellectuele kennis oor die Heilige Geest het, en geen ervaringskennis van die Heilige Geest nie, dan kom die Satan met een leen wat vir een mens bang maak om te sê, dan gaan snaakse goed met jou gebeur, jy gaan omval, jy gaan weird goeders gebeur, ons allemaal het al snaakse manifestaties miskien gesien, en dinge gebeur wat sê, dit is een bietjie weird hier, hiervan wil ek nie deel heen nie. En so skep die duivel by traditionele mense wat traditioneel geestelik groot geword het, intellektueel groot geword het, skep hy vrees. Vir hulle wat miskien in een charismatiese droom groot geword het, kom sit hy allerhande voorwaardes by. Jy moet in tale kan spreek. As jy nie in tale kan spreek nie, dan is jy nie reg met die Heilige Geest gevul nie. As dit nie kan gebeur, dan is jy nie reg met die Heilige Geest gevul nie. En so plaas hy weer een geweldige skuldlas op kostbare gelowiges, want hulle het nie hierdie kenmerke en hierdie kenmerke nie. En daarom dat het so belangrijk is dat ons moet weet, om met die Heilige Geest te vervul te word, is primair een stap in die geloof. En wanneer jy dit geneem het, is binne in jou al die potentiaal dat die gawes van die Geest deur jou kan functioneer, dat die Heilige Geest jou kan lei met wysheid, geestelike insig, intimiteit. En dis wat so belangrijk is. So, moet nie bang wees versnaakse goed wat jy al miskien gesien het nie, of stories wat jy van gehoor het nie. Ek troos my altyd daaraan, vir vervalsing om te bestaan, en verseker mag daar, en sal daar vervalsings van die gawes van die Gees bestaan. Maar dit is eintlik ons bewys, as daar 'n vervalsing bestaan, moet daar 'n echte wees. 'N vervalsing is nie moontlik, indien daar nie 'n echte ene is nie. Dis soos met 'n banknoot. 'N vervalsing kan net bestaan as daar 'n echte banknoot is. En die fokus van in die ou dae van die banktellers, vandag het al die fancy tegnologiese toerusting om te kyk of 'n banknoot eg is. Maar in die ou dae banktellers is geleer nie om die vervalsings uit te ken nie. Want daar is elke dag 'n nuwe vervalsing. Hulle is geleer om te voel hoe voel 'n echte noot. En wanneer hulle die note hanteer het, het hulle gevoel, okay, nee, dit voel nie echt nie. En so is dit ook met die Heilige Gees. Maar nie fokus op die vervalsings nie. Weet nie, daar is 'n echte ene, en God, wat deur sy Gees dit vir jou wil gee, sal vir jou daarin lei. So, ek wil amper vir jou sê, laat ook toe dat die Heilige Gees dit aan jou openbaar, miskien doen dit juist deur hierdie boodskap, dat jy het die vervulling met die Heilige Gees nodig, soos wat die disciples het nodig gehad het, so dat hulle, dis wat vers 8 van ons handeling 1 vers 8 van sê, so dat hulle Godse getuies kan wees. Ek het gesê dat die belofte van die Heilige Gees is 'n teenswoordige belofte, die inwonende Gees wat jou wil bemagtig, jou wil toerus, jou wil krag gee, jou in intimiteit met die Here Jesus lei, en so kan ons aangaan. Die tweede belofte, wat vir ons hemelvaart so waardevol maak, is die belofte dat Jesus weer gaan kom. En hierdie is so 'n wonderlike belofte. Want in vers, want ons kan eers vra, maar wat kom doen hy dan weer? Wat gaan hy weer kom doen? Vir party mense, die oordeelsdag, en dan is daar uiteindelik vraag, moet ek bang wees daarvoor? Nee, natuurlik nie. 'N kind van God hoef nie bang te wees vir die oordeelsdag nie. Vir die wederkoms van Jesus nie. Hoekom nie? Want Jesus het al klaar die straf vir jou gedra. Dit kan nie weer uitgedeel word nie. As ons dink aan Johannes 14, aan Jesus se pragtige woorde, dat hy gaan weg om vir ons plek gereed te maak in die hemel, so in die wonderlike simboliek van die huweliksfees, Joodse huweliksfees, wil ek vir jou sê,
as Jesus weerkom en jy lewe nog, of jy lewe nie meer nie, hy kom jou haal om vir ewig deel van hom te wees. En daarom kan ons kyk, as ons en selfs daai simboliek is vandag nog in Joodse huweliksfeeste, die simboliek wat 'n vooruitwysing is na Jesus wat ons kom haal en dat hy self nie weet nie. Dis waarom hy nie vir sy disippels gesê het daar so in vers 6-7, maar luister, dis wanneer ek weer kom nie. Hy weet nie, maar sy Vader weet. En dis al wat belangrik is. So, wat maak ek vandag? En jy vandag moet hemelvaart. Ek dink daar is drie dinge wat belangrik is. Die eerste een is die feit dat hy opgevaar het en al die getuienis en bewyse wat daaroor opgegaan het en wat Lukas ons opgeteken is, wil een ding sê. Jesus is wie hy sê hy is. Dis een van Nikki Gamble se eerste video's wat hy sê. Of hy is die grootste bedrieger in die geskiedenis van die mensdom, of hy is wie hy is. Lukas wil vandag vir jou kom sê en vir my kom sê, Jesus is wie hy is, sê hy is. Hy is die seun van die lewende God. Die tweede ding wat belangrik is, is hy kom weer. En die een ding wat ons vandag mooi moet verstaan, die wanneer is nie belangrik nie. Die gereed wees is belangrik. En omdat hy weer kom, die vraag, maar is jy gereed, dat as hy nou sou kom, as hy môre weer sou kom, of wanneer ook al, is jy gereed om hom te ontmoet. Dit is waarom dit so belangrik is. En dan die derde vraag, of die derde rede, is die belofte van die Heilige Gees. Het jy al die toerusting van die Heilige Gees ontvang? En as jy nog dit nie gedoen het nie, antwoord hierdie vraag vandag vir my. Wat is dit precies wat jou weerhoud? Dink baie mooi wat jy, voordat jy antwoord. Maar ek wil hê dat jy moet dit antwoord. Wat is dit wat jou weerhou as jy nog nie met die Heilige Gees vervul is nie? En dan die vraag is, kan ek as 'n gelowige bekostig om sonder die toerusting van die Heilige Gees te lewe? Die antwoord vir my is so logies, nee, jy kan nie. Want jy kan nie goed in jou eie krag dien nie. Ons eie menslike krag wat so beperk is. Ons insig wat so beperk is as die van 'n skepsel. Jy het 'n onuitputbare krag, toerusting tot jou beskikking. Onuitputbare geestelike insig, nie van 'n skepsel nie, maar van 'n Skepper. Jy het hierdie onbeperktheid tot jou beskikking en die Heilige Gees wil dit vir jou kom gee. Wat weerhou jou? Onthou wat ek aan die begin gesê het oor die belofte van die Heilige Gees. Dit is 'n stap in die geloof wat jy moet neem. God gaan nie snaaks so goed met jou laat gebeur nie. Miskien is dit wat vir ons bang is. Wat vir ons bang maak. God wil jou daarmee seën. Hy wil jou nie skrik maak nie. Hy wil nie vreemde goed met jou laat gebeur nie. Hy wil jou daarmee seën. En die vraag is jy bereid om daardie stap te neem? As jy vanaand bereid is om daai stap te neem, dan kan jy lekker saam met my bid. Ons kan nie hande oplê nie, maar dit, soos ek sê, dis hoe dit baie keer gebeur het, maar dis nie al hoe dit gebeur het nie, omdat jy dit as 'n stap in die geloof moet ontvang. En nadat ons gebid het, gaan ons sommer in ons publieke gedeelte gesprek, geleentheid gee vir gebed. En ons gaan dit ook in Pinkster gee. En om dit sinvol te doen, wil ek vir julle sê, jy kan dit baie maal gebruik, maar doen dit een sinnetjie op 'n slag. So sê, Here, vanaand is ek dankbaar vir kos. Vanaand is ek dankbaar dat jy vir my lief is. En sit daai sinnetjie op, so kan baie mense, en jy kan weer en weer 'n sinnetjie insit. En so kan ons gebed op hierdie publieke platform vloei. Maar kom ons gebruik ook hierdie tyd om as 'n gemeente saam in gebed te wees. Kom ek bid vir ons. Amen. Here Jesus, dankie vir die belofte van die Heilige Gees. Dankie dat U ons daarmee wil toerus. Here, vanaand wil ek kom en ek wil vra dat as daar enige vrees is wat my weerhou, dat U dit vir my sal openbaar. Maar Here, vanaand wil ek kom
en ek wil vir elkeen kom bid vir die doping of die vervulling met die Heilige Gees, wat besig is om te luister na hierdie gebed en sê ek is gereed om die stap in geloof te neem om dit te ontvang. Here, ek kom bid nou dat u hulle sal kom vul met u Gees en dat hulle harte ontvanklik daarvoor sal wees. Ek kom bid nou, Here, dat u Gees deur hulle liggame sal stroom, van kop tot tone, hulle hele wese sal vul, siel, gees en liggaam, elke aspek van hulle, Here. En dankie dat hulle dit vanavond in die geloof kan ontvang en dat hulle vanavond kan staat maak op geestelike insig, geestelike krag, die gawes van die Gees soos wat u dit vir hulle wil uitdeel en laat gebruik. En dat hulle van nou af kan tap met toerusting van 'n onuitputbare bron en so ook in intimiteit met die lewende God kan lewe. Dankie Jesus vir hierdie wonderlike belofte wat ons gekry het met hemelvaart. Dankie vir die dag wat ons dit kan vier. Ons kom vra dit in u naam. Amen. Julle nou maar goed, kom ons raak stil en dan is kyk ons en ons bid sommer net lekker saam en dit gaan al vreemd seker wees van die begin, tik 'n sinnetjie, dit wat in jou hart is op die oomblik teenoor die Here, tik daai sinnetjie en sit dit vir ons op die publieke platform, ek gaan daar saam bid, lekker saam kort sinnetjie sin en dan spandeer ons so 'n bietjie tyd in gebed, ek dink dit kan kosbaar wees. Dankie julle, kom ons gaan oor na ons publieke platform toe.